Goeienaand, ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Javashuan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Het is my groot voorreg om aan te kondig dat my derde Afrikaanse legkaart studiegids Bybel beskikbaar is, nadat ons nommer 1 en nommer 2 gepubliseer het, wat 'n groot sukses was, en nou natuurlik boek nommer 3. Die boek nommer 3 bestaan uit die volgende, uit die inleiding, soos boek 1 en boek 2 die inleiding het, wat verduidelik waarom ons in die antieke Hebreëse name glo, soos Jaffa, Javashua en die Ruach HaKodesh. Hoekom ons dit doen, sal iemand boek nommer 3 kry en dit net begin lees en nie weet wat is die rede vir die name nie, gaan hulle die boek glad nie interessant vind nie. Daarom is hy die inleiding, so enigiemand kan die inleiding lees en presies verstaan wat daar geskryf staan. Hierdie boek nommer 3 bevat natuurlik die volgende 10 Bybelboeke: Efese, Filippi, Kolosse, 1 Tessalonika, 2 Tessalonika, 1 Timoteus, 2 Timoteus, Titus, Filemon en die boek Hebreërs, en dan het hy spasie vir notas. Groot probleem in die Bybel is altyd, daar is nooit spasie vir notas nie. En enige iemand wat sy Bybel gebruik om uit te studeer, het spasie vir notas nodig. Nou hierdie boek beslaan is 'n A4 grootte, dis die groot bladsye, weer presies 500 bladsye, presies soos boek 1 en boek 2. Die boek is weer in kleur gedruk, wit papier, swart letters of die swart gedeelte is wat die Bybel sê, die rooi gedeelte is my verduideliking of my uiteensetting, soos altyd. Dit is so maklik uiteengesit dat 'n jong mens van 13 of 14 jaar kan dit lees en presies verstaan wat daar geskryf staan. Jy het nie eers iemand nodig om hom te of haar te verduidelik nie. Hierdie boek se prys is soos ook die vorige twee, daar's geen prysverhoging nie, R700 posgeld ingesluit in Suid-Afrika van Postnet tot Postnet. Nou is daar aanbieding nommer 2. Aanbieding nommer 2 is die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rotterdam Version van 1860 van Dr. Joseph Briand Rotterdam. Sy prys vir die laaste 2 jaar is R1200, ook posgeld ingesluit van Postnet tot Postnet in Suid-Afrika. Dis as jy hom apart koop. Boek of aanbieding nommer 3 is hierdie nommer 3, die Afrikaanse legkaart studiegids Bybel, wat nou sopas vrygestel is, wat dan gratis saam met die Bybel kom. So as jy hom in 'n pakketvorm vat, die Restoration of the Original Sacred Name Bible, plus die derde legkaart, Afrikaanse legkaart studiegids Bybel, wat eintlik R1900 is, posgeld ingesluit van Postnet tot Postnet, is dit R1200. So u betaal net R1200 en jy kry hierdie nuwe boek en die Bybel gratis, die Bybel. Dit is waarde wat jy in jou lewe nooit weer gaan kry nie. So die prys is R1200, geld ingesluit van Postnet tot Postnet in Suid-Afrika. En dan van die Namibiërs wil ek sê, hierdie die pakkette is vir julle ook dieselfde prys. Ons het 'n manier om dit daar by julle uit te kry. So ons loof Jaffa. Nou sou jy belangstel in enige iets of ander inligting nodig hê, dan moet u vir my kontak. Dan stuur ons vir u die bankbesonderhede. Ons stuur nie die bankbesonderhede voor die tyd nie. U kontak my, jy sê vir my ek wil pakket nommer 1 hê of pakket nommer 2 of 3, maar ek dink die aanbieding nommer 3 sal vir almal gaan. Want of as jy die reeds die Restoration Bybel het, ek meen as jy die ander Bybel koop, die Bybelboek, dan kos hy jou R700. Dan het jy 'n Restoration Bybel wat jy kan saai vir iemand. En die hele prys is R1200. U kan vir my sê wat jy wil hê. Skakel my by ons WhatsApp nommer 0722 367 124. Ek gee hom weer, 0722 367 124, of gaan na my webtuiste https:// die gewone voorste gedeelte Javashua IAHVAHSHUA.co.za, als klein lettertjies aan mekaar. Sou jy enige inligting nodig hê, kan jy my skakel. Ons sal dit graag met u deel. Kom ons versprei hierdie inligting na ander toe. dat hulle die inligting kan kry dat die derde Afrikaanse legkaart Studie Bybel is beskikbaar en ook natuurlik die pakkette sou hulle belangstel. Kom ons wees getuienis aan 'n wêreld daar buitekant wat soekend is na die waarheid. Tot die volgende keer. Groete in die mooiste naam. Die naam Javashua, die naam bo elke ander naam. Laat dit so wees. Halleluja.